Goeiemôre almal. Baie welkom by die erediens. Dis lekker dat julle vandag hier is. Dit is lekker om saam met julle die Here te kan loof en te aanbid. Dit is ook 'n voorreg dat ons weet ons is nie alleen nie. Ons is deel van 'n geloofsfamilie. Ons is broers en susters in Christus. Ek wil ook welkom sê aan die inwoners van Huis Louisa Meiburg wat ook op hierdie erediens inskakel. En almal wat nou lewendig inskakel, baie welkom ook aan julle. Ek wil vra dat ons mekaar sal groet as broers en susters in Christus. Nie met die hand nie, maar waai so. Ek het juist hierdie hemp aan, want hy het hierdie kussinkies vir as jy moet groet. Tuise elmboos is maar hard, so dit dalk moet van julle ook. Die mans maar sulke hemde aanskaf vir hierdie tyd. Ons moet maar aanpas, dinge het maar vinnig verander, maar ons kom reg, ons is nou al meer gewoond aan ook om so met maskers hier te sit. Dis nie lekker nie, maar ons pas aan en ons neem aan mekaar en ons doen dit maar ook omdat dit veiliger is vir allemaal. So baie dankie dat julle ook dit doen. Dan wil ek vra of hier enige besoekers vir oggend is, of dalk was jy baie lanklaas hierso, iets het nou snaaks gebeur met die klank, hier is een besoeker, dalk was jy baie lanklaas hierso, jy voel eintlik soos 'n besoeker, daarboe, ja, oom het gesê, hy was baie lanklaas hierso, sê die oom, en sê baie welkom, oom Attie kan oom vir die oom al boe, ene vat, as hulle net uitkom, om Kobus ook, ja, om Attie nou sommer vir oom uitgewys, maar baie welkom oom, is lekker om julle weer te sien, so elkeen van julle moet weet, maak nie saak hoe oud of jonk jy is nie, jy is welkom hier by ons, hulle praat nou eers bietjie daarbo. Vandag gebeur baie dinge. Dit, ons gaan die nagmaal vier, maar is ook hervormingssondag. En dis ook 10de maand dankoffer. So dis om 'n klomp goed wat gebeur op een dag. En
jy kan, as jy nog nie het nie, jou koevertjie vir die 10de maand dankoffer gee, as jy uitgaan. Daar is 'n boks daarvoor, daar is ook nog koeverte, en dit is maar net 'n geleentheid vir ons om vir die Here dankie te sê. Alles wat ons het, kom van die Here af en behoort aan die Here. Ons is maar net bestuurders daarvan. So ons sê vir die Here dankie vir sy genade. Dankie dat hy voorsien. So baie dankie vir almal ook wat dit reeds gegee het. Dan wil ek ook net noem dat die Kerssangdiens gaan skuif na die 28ste November toe. Dit pas ons almal wat daar betrokke moet wees beter. So julle kan maar net dit aanteken. Maar is ook op die afkondigings wat ons uitgestuur het, so aangedui. En dan die senior burger ete, daar is gevra, ek moet net sê dat daar nie meer plek beskikbaar is nie. Hulle kon ongelukkig net 100 mense toegelaat het vir dit. En dan vandag met hervormingssondag, dink ons vandag terug na die jaar 1517 toe, op hierdie dag. Dit is toe Martin Luther sy 95 stellings teen die kerk deur in Wittenberg vasgespijker het. En die hele ding daar rondom was dat daar was sekere dinge in die katholieke kerk van daardie tyd. Sekere praktyke en sekere goed wat hulle geleer het wat nie reg was nie. En Martin Luther het toe opgestaan teen dit. En uit dit uit het die reformatie gekom. En dit is ook ons, hoe ons as 'n protestante kerk, 'n gereformeerde kerk, ons wortels lê ook by dit. En uit hierdie reformatie het 'n paar belangrike beginsels na vore gekom. En dit is sola scriptura, die skrif alleen. Daar was weer 'n terugbeweeg na die belangrikheid van die skrif. Dit is die finale gesag en rigsnoer in ons lewens as Christene. En ons moet onthou, in daai tyd, in die tyd van Martin Luther, in die Rooms-Katolieke kerk, kon 'n gewone lidmaat nie die Bybel in hulle hande gehad het nie. Hulle kon dit nie lees nie. Dit was ook in Latyns, so dit was net die priesters. En jy moes maar geglo dit wat hulle sê of leer. En toe sê Martin Luther, dit is nie reg nie, ons elke een moet die Bybel kan lees. En hy toe ook dit vertaal in Duits, so dat die gewone lidmaat dit kon lees. So dit is die een ding, traditie of so moenie, kan nooit gelyk gebring word met die skrif nie. Die tweede ene is sola fide en dit is geloof alleen, ons word gered deur ons geloof. Daar moet nie allerhande ander goed bykom nie. Dis deur te glo wat ons gered word. En dan die volgende een is sola gratia. En dit is genade alleen. Dit is net genade dat ons gered word. Weerens, dit is nie omdat ons goeie goed doen of enige iets kan van onsself af kan doen nie. Dis net genade. En dan solus Christus. Christus alleen. Dis hy wat vir ons die verlossing gee. Dit is as ons in hom glo wat ons verlos word. En dan die laaste een wat eintlik alles saamvat is soli deo gloria. En dit is alleen aan God die eer. En dit is ook hoe ons daagliks moet lewe tot eer van God. Dit moet ons fokus wees om God te eer. So vandag, dit is wat hierdie skyfie ook wys. Dit ons vier vandag die herontdekking van God se genade, die redding deur die geloof wat God aan ons skenk, die hernieude fokus op die skrif, die insig dat Christus ons enigste verlosser is, en dit alles tot eer van God. So dit is 'n baie belangrike herinnering vir ons, hierdie dinge wat ek ook nou genoem het. Ons moet dit onthou. Maar nou wil ek vra dat ons net 'n paar oomblikke sal vat en tot rus sal kom. Kom tot rus in God se teenwoordigheid. Want ons leef soms so gejaag, ons vergeet eintlik soms van die Here. Maar hier is 'n geleentheid om bewus te raak daarvan dat God wat lief is vir jou, is nou hier teenwoordig. Jy kan net jou oë rustig
Jy kan jou oë toemaak en rustig sit. En jy kan net dit wat op jou hart is, nou na die Here toe bring. Dalk is daar 'n sterk emosie. Bring dit net na die Here toe. Here ons God, dankie dat ons hier in U teenwoordigheid kan wees. U het ons hier versamel vandag en in hierdie diens vorm U ons, U kom ontmoet ons en U stuur ons dan weer uit. Mag ons dit ervaar, Here. Help ons om U teenwoordigheid te ervaar. Help ons om vrede te ervaar wat alle verstand te bowe gaan. Dit kry ons by U. Dankie vir U liefde en U genade. Amen. As toetredingslied gaan ons die lied sing, God is hier teenwoordig, en ons sing vers 1 sittend saam. Nou die Christuskers aansteek en dis maar net vir ons 'n simbool dat God teenwoordig is, dat daar is lig selfs in die donkerste tye. Die Here leef, die Here is ook by ons hier vandag. Ons gaan nou die volgende saam sê en dit is ook maar omdat dit Hervorming Sondag is, dit is iets wat ons saam gaan doen vir hierdie dag. So kom ons staan en dan sê ons dit saam. Ek sê die gedeelte langs voorganger en julle sê die gedeelte langs gemeente. Ek hoop almal kan sien. Party moet dalk omdraai na daai skerm toe. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Want uit genade is ons verlos deur geloof. En dit kom nie uit onsself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand kan roem nie. Ons weet dat ons nie op grond van die nakoming van die wet geregverdig kan word nie, maar slegs deur geloof in Jesus Christus. Omdat ons dan nou op grond van geloof geregverdig is, het ons vrede met God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in geloof ook toegang gekry tot hierdie genade waarin ons vas staan en ons jubel in die hoop om deel te kan hê aan die heerlikheid van God. Want uit God en deur God en tot God is alle dinge. Aan God kom toe die heerlikheid vir ewigheid. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees.
Amen. Julle kan nou eintlik bly staan want ons gaan nou die Here loof met die lied Bring lof aan die Vader en ons sing vers 1 en 2 saam. Kom ons loof die Here. Bring lof aan die Vader, verheerlik die Seun, verlief de genade, verlossing en steun, dat elk die wat gloor nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verlosse kan staan. Lof die Heer, lof die Heer, sing gelove gesang, lof die Heer, lof die Heer, prijs sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons om vrymoedig ons Vader kan loof. Ons lof aan die Skepper wat altyd getrou, sy kerk hier bewaard het vir uwe en bou. Ons blij inspireer en ons stuur door sy geest, ons zacht en onlug vir die wereld te wees. Loof die Heer, loof die Heer, sing gelovige saam. Loof die Heer, loof die Heer, prijs sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons om vrymoedig ons Vader kan doen. En watter voorreg is het net nie dat ons op grond van wat Jesus gedoen het, vir God vrymoedig ons Vader kan noem. Dit is regtig wonderlik, is 'n groot voorreg, ons kan net dankbaar wees. Pieter, ons gaan nou die nagmaal vier, dan kan jy ook kom aan sit by die tafel, ek, jy en om Niels. Is dit reg? Ok. Ons gaan vandag die nagmaal vier, en ek gebruik die kinderformulier vir die nag, maar ook vir as daar kinders is wat ook inkyk saam hulle ouers. Die Bybel leer ons dat Jesus self die nagmaal vir die eerste keer aan die disippels gegee het en vir hulle gesê het om dit gereeld te gebruik. En ons moet dit ook gereeld gebruik. En die bedoeling daarmee is dit, dat ons nooit sal vergeet wat Jesus alles vir ons gedoen het nie. Die Here wil deur die nagmaal al die twyfelstemme stil maak, sodat ons sy stem kan hoor en die goeie nuus van ons verlossing kan glo. So seker as wat ons vandag die brood gaan eet en dit gaan proe en die wyn of die druiwesap gaan proe en dit drink, so seker kan ons weet dat ons sondes deur Jesus se volmaakte offer aan die kruis heeltemal weggevat is. En dis wonderlike nuus. Ons weet ook Jesus het die dood oorwin en niks kan ons skei van sy liefde nie. Dit is goeie nuus. Die nagmaal vertel vir ons wat Jesus gedoen het. Hy het aan die kruis vir ons gesterf, maar hy het ook opgestaan en hy lewe. Die brood wat ons eet, laat dink ons aan die swaar kry en die dood van Jesus aan die kruis. Die wyn wat ons drink, laat ons dink aan die bloed van Jesus wat vir ons aan die kruis gevloei het. Wanneer ons die brood en die wyn gebruik, sê ons almal saam vir die Here dat ons sy kinders is. Ons is verenig as 'n geloofsfamilie. Ons is verenig in Christus. Ons is verbind aan mekaar ook. Ons sê ook daarmee dat ons glo dat ons almal eendag saam met Jesus in die hemel sal wees. Ons almal wat glo in Jesus.
So dit gee ook vir ons hoop, en daarom, alhoewel die nagmaal aan die een kant hartseer is, as ons dink aan Jesus se lyding, is dit ook 'n fees wat ons vier. Ons is bly oor die goeie nuus en ons goeie toekoms. So dis ook 'n fees. En dan met die nagmaal kom sê ons ook vir die Here dankie vir dit alles wat hy vir ons gedoen het uit liefde en uit genade. Ons kan net dankbaar wees vir dit. Voor ons die nagmaal gaan gebruik, wil ek vra dat ons ons geloof saam bely. Kom ons bely ons geloof saam in die drie-enige God en ons doen dit staande. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Julle kan maar sit. Oneels, oom en Pieter kan nou ook na hierna toe kom. Om net die stoele hier vir julle ook reg sit. En dan kan die wat die nagmaal tekens gaan uitdeel ook na vore toe kom. Oom het hulle gereël. Die brood moet ons nog uitgedeel word. Ja. Hulle moet net die brood, die mense het klaar die wyn en die druiwesap, maar die, ja, ons gaan dit nou al uitdeel, ja. Oom, een wyn of een druiwesap? Oké. Okay.
oorgeslaan met die uitdeel van die wyn of die druiwesap. Maar ek sien om Atti het nou daar bo gevat, ja, hier onder ook. En met die brood, met die uitdeel van die brood. Daar is nog iemand, ja. Die wyn. Hierso is nog. Val die mikrofoon. Daar is nog twee. Fyn of oké. Lyk my almal het nou. Kom ons ons gaan nou saam bid voor ons dan die nagmaal gaan vier. Kom ons bid saam. Here, vandag is ons diep dankbaar vir wat U vir ons gedoen het. Here, dankie dat U gekom het om ons vry te koop, dat U 'n mens geword het, dat U swaar gekry het. U het gelei. Here, U bloed het gevloei vir ons. Ons kan nie genoeg dankie sê vir dit nie, Here. Dankie ook dat U vir ons tekens gegee het, die nagmaal tekens om ons hieraan te herinner, om vir ons te herinner dat ons seker kan wees, dat as ons glo, is ons verlos. Ons hoef nie sonde so swaar bagasie agter ons aan te sleep nie. Ons kan vir U vra vir vergifnis. Dit is wonderlik, Here. Ons wil U net loof en prys. En ek wil vra, Here, kom praat met ons deur hierdie tekens. Kom versterk ons geloof, sodat ons weer sal gaan leef tot eer en verheerliking van U. Help ons om ook, as ons hier saam is, die eenheid te gaan uitleef, wat U moontlik gemaak het. U bind ons saam. Ons is U liggaam. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen. Die brood wat ek breek, is die gemeenskap met die liggaam van Christus. En die wyn of die druiwesap wat ons geskink het, is die gemeenskap met die bloed van Christus. Neem die brood, eet dit, en dink daaraan dat Jesus vir jou aan die kruis gesterf het, en so al jou sondes weggevat het. Neem dan die wyn of die druiwesap, drink dit, dink daaraan en glo dat Jesus se bloed vir jou aan die kruis gevloei het en dat hy so al jou sondes weggevat het. Om net die mikrofoon vat asseblief. Om Niels gaan vir ons 'n gebed doen. Here, ons Here, ons wil U loof en prys en eer, ons wil U heilige naam groot maak en nooit vergeet van die wonderdade nie. Here, baie dankie vir hierdie geleentheid waar ons as gemeenskap van gelowiges U dood kan vier, Here, maar dat ons ook dink dat U opgestaan het en dat elkeen van ons daardie moontlikheid sal hê, Here. Baie dankie vir U groot genade. Here, dit is al wat ons hoop gee, wat ons lewe gee. Here, want niks, maar niks kan U verras nie. Baie dankie vir alles wat ons uit U hand ontvang. En seën hierdie dag vir elkeen en wat hierso is en ook elkeen in die gemeente en waar U woord ook al verkondig word om Jesus wil aan.
Ons begin vandag met 'n 4 weke reeks en die reeks, jy kan daai slide wys asseblief Hannes. Die reeks gaan oor ritmes van die lewe. Ons elkeen het sekere ritmes in ons lewens. Ons het sekere gewoontes. Ons elkeen doen sekere goed gereeld en dit raak soos 'n ritme. Party van hierdie goed dink mens nie eers aan nie. Dit gebeur net, dis eintlik outomaties. En die werklikheid is, daar is sekere ritmes wat ons help om nader na God toe te kom. En dan is daar ook sekere ritmes of gewoontes wat maak dat ons eintlik wegdryf van 'n lewe saam met God. So dis belangrik dat 'n mens van tyd tot tyd ook dink, met watter ritmes lewe jy? Watter gewoontes het jy? En in die volgende 4 weke gaan ons uitgenooi word om 4 ritmes aan te leer. Maar dis iets wat mens moet inoefen. Mens kan nie net dit op 'n Sondag hoor en dink dit is genoeg, dit gaan nou deel wees van jou lewe nie. En daarom stuur ek ook klein groep materiaal uit. Materiaal wat jy kan doen as 'n gesin of as 'n klein groep. En dit kan jy, dit stuur ons uit op die, dit is al YouVersion, ons stuur dit uit, dit gaan op WhatsApp en Facebook uitgestuur wees. So maak dan gerus van dit gebruik. So een keer in die week probeer jy 'n groep kry of 'n gesin, as 'n gesin of as vriende en werk bietjie daardeur. Dink verder na oor hierdie ritmes. En so dit is nou reeds uitgestuur, dit was vanoggend uitgestuur, so dis vir die groep, maar dan deur die week is daar iets wat jy ook self kan doen. So ek wil julle uitnooi om ook dit te gebruik. Maak iewers in elke dag 'n afspraak eintlik. Ons maak baie afsprake, maar maak 'n afspraak vir dit ook en werk daardeur. Ek glo dit sal ons regtig help om te groei as disippels, as volgelinge van Jesus. En dit gaan ons verder vorm en help om te leef soos Jesus wil hê ons moet leef. So doen dit asseblief. Ek weet nie of julle daar kan lees nie, maar week 1 is die kragprop ritme. En dis ook hoekom ek 'n hele paar verskillende kragproppe hier het. Maar ons gaan daarby uitkom. Dit gaan oor hoe ontmoet ek God? Hoe prop ek by God in? Die week daarna is dit die potritme. Soos dit is die simbool is die potjie kos, die swart pot. En dit gaan daaroor wie is my reisgenote? Die derde weeksin is die legkaartritme. En dit gaan daaroor elke stukkie is belangrik. Ons elkeen het 'n unieke bydrae. En dan die laaste een is die simbool van 'n boom. En die hele ding van ons is geplant in hierdie gemeenskap. Ons moet 'n seëning wees in die gemeenskap. Maar vandag staan ons stil by die kragprop ritme. En Pieter gaan vir ons lees uit Markus 1 van vers 32 tot 39. Jy kan net daai mikrofoon vat somme. Vers 32 tot 39. 32 tot 39. Toe dit aand word en die son reeds onder was, het almal wat siek en deur demone besete was, na hom gebring. Die hele dorp het by die deur saamgedrom. Hy het baie siekes met allerlei kwale gesond gemaak en baie demone uitgedryf. Hy het die demone nie net toegelaat om te praat nie, omdat hulle hom geken het. Vroegoggend, toe dit nog stik donker was, het hy opgestaan, buitentoe gegaan en na 'n verlate plek vertrek. Daar het hy gebid. Simon en die saam met hom het agter hom aangegaan. Toe hulle hom kry, sê hulle vir hom, almal soek hom. Maar hy sê vir hulle, laat ons ergens anders heen gaan, na die naburige dorpies toe, sodat ek daar ook kan preek, want daarvoor het ek gekom. En hy het deur die hele Galilea gegaan,
in hulle sinagoges gepreek en demone uitgedryf. Dankie. Ek kan maar net daar neersit. Dankie Pieter. In ons huise is daar baie kragproppe. Ek dink as mens nou moet vra of moet dink, hoeveel kragproppe het jy in jou huis? Sal mens eers 'n bietjie moet dink. Daar's baie. Ek het sommer net 'n paar saamgebring. Maar as 'n mens bietjie daaraan dink, mens kry verskillende kragproppe. Party het byvoorbeeld so 'n voorkant en hulle het so 'n voorkant ook, so 'n agterkant, hang nou af hoe jy na dit kyk, maar hulle is verskillend. Dan sal weer met 'n 3-punt en dan byvoorbeeld 'n laptop charger het weer so 'n voorkant. So elkeen is verskillend. Mens kry nie net een tipe kragprop nie. So onthou dit, ons gaan weer daarby uitkom. Dink ook na watter van jou toestelle moet jy dalk die meeste charge. Dalk jou selfoon. Ek dink dit is maar 'n algemene een. Of dalk jou rekenaar, jou laptop. Ons gebruik dit ook baie. En ons weet dat toestelle kort krag. As dit nie ingeprop gaan word iewers nie, soos 'n laptop of 'n selfoon, gaan dit nie hou nie. Die battery gaan pap word. As jy TV wil kyk of as jy die ketel wil aansit, al daai goed moet ingeprop wees. Anders werk dit nie. En nou met load shedding sien mens nogals hoe nodig mens krag het. As jy nie voorbereid is, jou selfoon is nie gecharge nie of jou laptop is nie, dan sukkel jy. Jy kan nie werk nie. Jy kan nie eintlik by mense uitkom maklik nie. Dis moeilik. So mens moet voorbereiding tref. Jy moet seker maak alles is gecharge. So load shedding kan 'n mens nogals onkant vang. En as die krag afgaan, dan werk mense router vir jou internet ook nie. En dit is maar soms ook 'n frustrasie. Vanoggend se teksgedeelte wat Pieter vir ons gelees het, vorm deel van die eerste hoofdeel in die Markus Evangelie. En dit strek van Markus 1 vers 1 tot 8. Vers 26. En in hierdie eerste hoofdeel tree Jesus met baie gesag op. Hy maak die siekes gesond en hy dryf die bose geeste uit en hy preek. So mens sien dit, mens sien sy goddelike gesag in hierdie eerste hoofdeel. Maar ons sien in vanoggend se teksgedeelte 'n baie belangrike lewensritme wat Jesus gehad het. Nadat Jesus baie siekes gesond gemaak het en bose geeste uitgedryf het, het hy tyd gemaak om in te skakel by God. Hy by sy Vader. Hy het tyd gemaak om homself weer in te prop by sy Vader. Soos dat mense kragprop inprop om krag te kry, so het hy tyd gemaak om in te prop by sy Vader. Hy het homself afgesonder. En dis omdat hy geweet het, hy is afhanklik van sy Vader. Hy het geweet waar sy krag vandaan kom. Hy kan nie alles maar net uit homself uitdoen nie. Hy moet weer geestelike krag kry. Hy moet herlaai, soos wat mens batterye of 'n battery moet herlaai, soos jou selfoon of jou rekenaar. So het hy ook geweet, hy moet geestelik recharge. Hy kan nie net leef en doen en mense help nie. So ons, dit is ook 'n uitnodiging vir ons. En na Jesus ingeprop het by sy Vader, nadat hy ingeskakel het met sy Vader, hoor ons ook, hy het weer voortgegaan met sy bediening, met sy roeping. Hy het voortgegaan om bose geeste uit te dryf en hy het voortgegaan om te preek. Die hele Galilea het hy gaan preek. En daar sien mens ook weer ons kort daar die krag van God. Dit is hoe ons aangaan. Soms raak 'n mens uitgeput en moedeloos, want mens maak nie tyd vir God nie. Mens maak nie tyd om stil te word, om die woord te lees, om te bid, en onsself so geestelik te voed nie. So dis baie belangrik dat ons hierdie ritme moet aanleer. Ons lewens
is baie besig. Ons baie geraas eintlik in ons daaglikse lewens. Ons kyk gereeld video's op Facebook of die TV is aan en ons is baie besig. Ons programme is baie keer vol. En dit kan maak dat ons die ritme afskeep om in te skakel by God, om onsself in te prop by God. En die werklikheid wat dan kan gebeur is, ons verhouding met God kan daaronder lei. Ons geestelike energie kan opraak. Die versoeking is ook daarom maar eerder by ander kragbronne ingeprop te wees, eerder as by ons ware kragbron. Daar's altyd daai versoeking. Soms dink 'n mens, ek gaan nou rus, ek gaan nou 'n bietjie recharge, en dan kyk my series die hele dag en eintlik bly jy moeg. Of jy gaan op Facebook en jy sien al hierdie goed, eintlik rus jy nie so nie. Ons moet tyd maak om regtig net tot rus te kom by God. So dink na, hoe prop jy tans in by God? Wat help jou om dit te doen in jou daaglikse lewe? Hoe kry jy energie by God? En nou moet ons onthou, God is alomteenwoordig. God is lief vir ons. God is nie ver weg nie. God is beskikbaar. Soms maak ons die fout om te dink, dis eintlik net by stilte tyd wat ek inprop by God. Of een keer 'n week as ek daar kerk toe kom. Ons dit is 'n baie bekend groot deel van ons lewens om stilte tyd te hou. Dalk in die oggend of dalk in die aand. Maar ons moet onsself meer gereeld inprop by God, nie net in die oggend of in die aand nie. Ons moet deur ons dag bewus bly daarvan dat God is teenwoordig, God is beskikbaar. God wil in 'n verhouding met my wees. So, wat mens kan doen is, mens kan byvoorbeeld, as jy in jou kar ry, eerder om kwaad te raak net vir die taxi's heeltyd en te skel, sit dalk soms 'n Christelike lied aan en sing saam, doen dit as 'n gesin. Of, ek het 'n wonderlike ding gelees wat iemand doen, en ek het dit nou self al probeer, en ek moet sê, dit help mens om te onthou, jy is afhankelijk van God. Hierdie persoon sê, soos baie van ons drink hy elke oggend koffie, dalk deur die dag, baie van ons deur die dag dalk ook. En wat hy sê is, wat hy toe doen is, as die ketel aangaan, dan sê hy, Here, ek het hierdie kafeïne dalk nou nodig, maar ek het u soveel meer nodig as hierdie kafeïne. Versterk my, gee my krag. Of as mens eet, dan kan mens ook sê, Here, dankie vir hierdie kos, dit voed my. Maar voed u my met u krag. Help my om te weet ek is afhanklik van u. So daar's baie sulke maniere hoe ons kan inprop by God deur die dag, sodat dit deur die dag gebeur. Ons moet onthou, God is nie net beperk tot sekere plekke nie. God is alom teenwoordig. En dan moet mens ook onthou dat kragproppe is verskillend, soos wat ek gewys het. Ons as mens is ook verskillend. So, mens moet kyk, wat is die manier wat vir my werk om in te prop by God? Vir party werk stilte goed, dit is hoe hulle inprop by God. Ander sukkel regtig daarmee dit, hulle wil eerder in die natuur dalk wees. As hulle in die natuur is of hulle stap daar, dan voel hulle word weer ingeprop by God. Hulle skakel in by God. Ander mense, wie as hulle 'n Christelike lied sing, dan voel hulle prop in by God. Ander is wie as hulle betekenisvolle verhoudings het met mense. Daar ervaar hulle word ingeprop met God. So ander is wie as hulle gaan dien, as hulle mense help.
So mens moet tyd maak vir hierdie maniere om mens inprop by God. En dis nie te sê dat jy net op een manier inprop nie. Dit kan verskillende maniere wees. Maar ons moet begin kyk, hoe kan ons hierdie ritme deel maak van ons lewens? Daar is ook, dis nog steeds belangrik dat mens die Bybel lees en bid. Mens moet ook nie dit afskeep nie, maar daar is nog maniere. En een manier wat my nogals help is, wat hulle noem 'n daaglikse ondersoek. Dis 'n tipe van 'n gebed wat jy aan die einde van die dag doen, of in die middag. En wat jy doen met dit is, jy vra eers vir die Here om jou te help, om tot rus te kom in sy teenwoordigheid. Maar dan speel jy jou dag af soos 'n film. Jy kyk, jy probeer dink, wat was die eerste ding wat vandag gebeur het? En so gaan jy deur. En dan kyk mens vir geleenthede, waar het jy iets van God raak gesien? Waar het jy iets van God ervaar? En as mens dit gereeld doen, dan leef mens anders, want jy sien raak, God is teenwoordig. Dalk deur iemand, of dalk in die natuur, of dalk iets wat mens self ervaar. So ek wil julle uitnooi om te kyk wat werk vir julle. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U teenwoordig is. Jesus, U is Immanuel, U is God met ons. Die Gees woon ook in ons. So U is naby, U is teenwoordig, U is beskikbaar. Here, help ons om dit te onthou. Soms gaan ons deur baie moeilike tye, Here. Maar dis by U waar ons hoop en vrede en krag kry wat ons so nodig het. Here, help ons om van U te onthou. Ek bid dat U ons sal help om hierdie ritme van die kragprop sal inoefen. Here, help ons om raak te sien dat U besig is in hierdie wêreld. U is aan die werk. U is nie weg nie. Daar's baie slegte goed, maar daar's ook tekens van U goeie toekoms wat kom. Help ons om dit raak te sien, Here. Help ons om te glo. Here, dankie dat U lief is vir ons. Dankie vir U genade en dat ons vandag weer opnuut bewus kon word daarvan deur die nagmaal te vier. Here, ek bid vir almal wat eensaam is, wat moedeloos is, Here. Kom, ontmoet hulle met U liefde en krag. Here, bring ons in beweging vir evangelie, vir U evangelie. Help dat ons sal leef tot eer en verheerliking van U. Dankie dat ons al hierdie dinge kan vra. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Daar gaan nou geleentheid wees vir die gee van die dankoffers.
net herinner, daar is tee en koffie na die tyd beskikbaar. So kom gerus en kom kry vir julle 'n lekker koppie koffie of tee. Dit sal lekker wees. Ons slotlied is Neem my lewe, laat dit Heer. En ons sing vers 1 tot 2 staande saam. Ontvang nou die seën van die Here. Geliefdes, gaan nou die wêreld in met die woorde van die Here Jesus Christus. Vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Amen. En ons word dan uitgestuur met die lied Gaan dan heen. Kom ons sing dit saam. Ek is altyd daar.